is Marinda Engelbreg en in my kombuis kook ek diep uit my hart uit. En ek kook graag, maar het moet toch asseblief net makkelijk wees. Met die reeks wil ek net weer eens vir my vriende en familie wys dat kos maak makkelijk met Marinda is. Ek het vandag die voorreg om met een van my lief theatermense te kook in my eie kombuis. En sy is een mens moet wie jy rekening moet hou. Sy is die ligte vrugte nie. Sy word benoem en sy kry verskeie toekennings, onder andere een safta, een fiesta en een vleurde kap. Sy en Jan Hendrik Opperman het een seentjie Alec Lesedi Opperman. Esther se naam betekent ster en dit skyn helder op jou oomlik. En Alec se tweede naam, Lesedi, beteken ook ster en sy sterretjie skyn net so helder in hulle huis. Jan Hendrik sê hy maak al die kos en hy is nou bietjie moeg van al die kos maak. Kan ek asseblief vir Esther leer om te kook? Esther van Walslewen, welkom in my kombuis. Nou hoop ek kan jou vandag leer kook. Ja, asseblief. My man gaan baie bly wees. Regtig. Ek moet hom help. Hy is regtig enigste ou wat dit doen. So asseblief, Marinda, help my kook. Nou ek hoop ek kan vandag vir jou leer om so bietjie bygeregte te maak. Ja, asseblief. In hierdie kombuis gaan goed makkelijk en vinnig. En dit is hoekom jy nou vandag hier is. Ek self hou ook af van ek wil gaan sit met my glas wijn. En ek wil weer daai kos wat ek vanavond gaan maak, ga vir my nie swete laat swete. So wat ons vandag gaan doen, baie keer moet jy een voorgereg maak. As ek dink jy, dis vir my altyd die grootste krisis wat voorgereg maak. So ons gaan vandag een broskoolstertjie maak, met lekker blauw kaas en broccoli in. Soos jy hom snij, is hy so lekker romerig. En moet nie worry oor die deeg nie, ons koop dit. Dis moest nou makkelijk hier by my. Ons gaan nou nie broskoos staan en maak, wat in die ijskas moet rus nie. Vinnig, sister, net so vinnig. En dan vir een bygereg, as Jan Hendrik braai, een lekker broccoli slaai, moet kaas en sultanas in. En dan laaste, een slaai saus, wat oor die broccoli slaai gaan kom. Dit hou een maand lang in jou ijskas in. Dit is die ultimate slaai sauce. So ek sê vir julle by die huis, moet nie die recept neerskryf nie, want ek wil het self bottel. Is jy reg vir die bottel dat ons een glaasie kan vat en kan begin kook? Nou dat jy die woord bottel gesê het. Is jy paraat? Ek het reg. Nou Esther, kom ons kook. Kom ons kook. Nou hier is ek en Esther mooi opgeterd in ons voorskote, een glas wijn langs ons om haar eerste makkelijke gereg te maak. Is jy reg, meisie? Ek is reg, kan nie wag nie. Moes maak een makkelijke taart. Bestaan daar een ding soos een makkelijke taart? Dat is meisie soos dat, maar kom ons pak die dan hoor. Hier is my taart. Kors voor my, maar jy koop het sommer by jou plaaslike supermarkt. Jy hoef het eerst te maak nie. En dan bak jy om. Want jy wil nie een rou terdeeg heen nie. Voor al my die bestanddele wat ek en jy vandag gebruik, ons tamatie en ons blauwkaas. En dan sit jy met hierdie klam terdeeg in een klam taart. Weet ek, kan een verpad gaan, maar nie vandag by my en jy. Klam taart is een beetje beter as een rou taart. Kijk, vir hulle moet jy opgaan. Ek gaan een slikkie wijn vat nou. Ek dink ek gaan ook een slikkie wijn vat. En dan bak jy hierdie taart, bak jy dan blind, hierdie taartkors van jou, bak jy blind. Ok, so by the way, weet jy, wat is die Afrikaanse woord vir blindite? Nee. Steekproef. Oh, I love it. Ok, kom ons vul ons taart. Nou, op die blink gedachte van jou, sal jy vir ons een blink glas bakkie hier achter kry, my boonste laai, en dan maak ons gauw ons kaas sag. Op my lappie. Op jou lappie? Ja. Hoe moet dit op een klam lappie wees, is daar een rede? Jy weet, Esther, die mense dink ons nou, omdat ek makkelijk en vinnig kook, dat ek nie een rarige chef is, nie. Maar ek het gesien, die rarige chef sit so'n lappie onder.
Nou sit ek ook sommer ene onder. En weet jy waarom? Nee, ek gee nie reg om nie. So my hande so dan en wan op af te wees. Dat ek en jy aangeklam kan word. Terwyl ons kook. Prakties en makkelijk. Esther, is jy reg vir tertlis? Ek is reg. Ons eerste ding is hy blou kaas. Is jy reg vir blou kaas? Ek is baie lief vir kaas. Is jy lief vir kaas? Ja, dit is vir my sonde. Ek is ongelooflik lief vir kaas. Bring hom. Gooi hom in. Gooi hom in. Okay, sê maar net so. Daar is hy. Ons gaan die kaas nou klein bietjie sag maak om dit in ons kors te kry. En vir daai doel gaan ek bietjie room bygooi. Druk, druk, druk jy nou net so alles dat dit mooi meng as dit. So nou druk om my ete. Esther, wat is die story van die dolfyn, die prins, die prinses en die sterretjie? Ag ma, weet jy nie? So die story van die dolfyn is, ek vertel van die story van 'n prinses en 'n prins wat baie gelukkig was, wat in 'n groot kasteel gewoon het. En dan elke aand het die prinses buitenkant onder die sterre gaan staan en huil, want sy wil 'n babietjie. Ja. En daar was 'n sterretjie wat daar bo in die hemel afgekyk het aan die prinses toe gesien het, toe sy huil en hy wil graag na haar toe gekom het, maar hy het nie geweet hoe nie. En toe die sterretjie 'n plan gemaak en hy duik toe in die see in en toe het 'n dolfyntjie hom ingesluk en hom geswem na die kasteel toe en toe die dolfyntjie by die kasteel kom, toe het die sterretjie uitgespoeg en toe die sterretjie in toe maak die dolfyntjie toe hoor die prinses toe hardop sy uitsaai en die prins en toe sien hulle die sterretjie wat daar so op voor die water lê raak toe 'n baba seentjie en die seentjie is toe hulle sê dit wat nou sterretjie beteken en nou ja so hy is nou ons sterretjie wat uit die hemel uitgeval het. Dis so mooi. Ja, dis mooi. Maak ons kon vir my hartseer. Ja. Ons moet tertie, ons kan nie nou hartseer word nie. Gaan nou die blou kaas op ons kors sit en dan kan jy dit vir ons lekker versprei. Esther, was jy 'n Willemeisie op universiteit? Ek was, ja. Ek moet erken, ek was. Reg? Ja, maar relatief wel. Ek was in ons tweede week van wat ons in die koshuis was, is ons al gestoor deur Wilgenhof. Was dit lekker? Nee, dit was aaklig. Hulle gee mos jou opsies hoe dit werk is. Jy mag nie bekvlekjies kry nie. As jy bekvlekjies kry, dan vang hulle jou en dan stort hulle jou. En ek dink ons was 'n week daar, ons word op daai stadium nog gedoop te kry ons 'n kansie om bietjie uit te gaan. Toe stap ons verby Wilgenhof se vensters en ons begin se bekvlekjies. Sagies, nou klomp van julle. Ja, en eventueel het een hand uitgeruk en geskree en toe hoor ons net hier kom hulle hordes op ons afgestaan om te duik ons in die Kersrose in. Ek onthou, ek sit nog so en skielik is daar ene wat student wat hier langs my inkom om my uit te ruk. Ek sê nogal ewe vir nee man, moenie. Also wat gaan ek nou? Ek probeer om met hom onderhandel. Hallo. Man, jy toe stort hulle ons en jy kan kies of jy kry 'n warm stort of 'n koue stort. As jy 'n warm stort kry, moet jy kaal uittrek en as jy 'n koue stort is met 'n T-hemp. Sins nesta kai ons stort koud. Dankie. So het julle volwasse geword op universiteit. Ja, dit is ons al baie vinnig deel van universiteit. Nou ons volgende wat ons op hierop gaan sit is ons tamaties. Okay. Kan ek vir jou vurk gee? Nee, wat? Skoon hande is die beste tools en ek kom bys vir jou af. Ek sien jy dit is waar vir die klam lappie daar is. Dankie Esther. As iemand nou weer vir my vra, dan gaan ek sê om jou hande skoon te maak. Presies. So die tamaties kan jy nou pak net waar jy wil. Met ander woorde, jy gaan nou improviseer soos jy geleer het op Stellenbosch. Daar's hy. Om dit te pak. Dan sê hulle drama gratis nie nodig nie. So enige plek. Jy kan soos dit vir jou mooi is en soos dit vir jou behaag, kan jy jou tert hanteer. Ek sê jou volpunte vir dit, jy hoor. So jy kan nou 'n graat en pak ook kry. Nou wil ons dit 'n bietjie geur. In een van die lekker dinge om met mense te geur is met 'n krui en ek gaan Timmy vat. Ja, dankie. Maak laat ons maak. Laat ons maak. Doen dit grasieus. Ai, Esther, ek het vergeet hoe mooi jy sing. Nee, Marinda, maar weet jy, ek's baie insecure oor my stem. Hoekom is jy self bewus oor jou stem? Ek weet nie. Ek voel ek kan nie so mooi sing, maar toe maar. Jy sing pragtig. Ek sing baie mooi in die stort. Esther, nou vir 'n bietjie sout en peper. Okay. En jy kan dit oorgooi. Na gelang van jou smaak. Gooi jy nou oor soos jy daarvan sal hou. Want kyk blou, die kaas het klaar 'n bietjie sout het hy nie. So, oef, maar jy's 'n slimme vrou. Jy doen dit reg. Ek is baie goed om te backseat drive as ek kom by kos, maar ek moenie self bestuur nie. So sal jy sê jou smaak is goed ontwikkel. Ek hou van kos. Ek is 'n Taurus. Ek eet baie graag. Nou, ek is nie 'n Taurus nie, maar ek eet ook baie graag. Brenda, dis maklik. En nou laaste, maar nie die minste nie, 'n bietjie olyfolie. Olyfolie. Oeg, dis die goud
hout van die kompuis. Lara. En nou gaan ons vir haar in die oond sit. Kom, laat ons die terpiekie warmte gee. Oké. Okay. En nou, wat doen ons nou? Wag ons. Dis mos nou makkelijk met Marinda. So jy gaan die skorre goed was. Serieus? Serieus? En ek gaan vir my serieus een glas wijn gooi. Okay. Marinda, wat is die rooie bootjie doen? Wat doen hy hier? Hierdie rooie bootjie help vir jou in die kombuis. En geen huis moet sonder dit wees. Wanneer jaar jy? My maand. Nee, nee, is nog baie lang voor jy een as geskenk gaan kry. Maar ek is seker as Jan Hendrik sien wat jy vandag maak. Ek gaan hy sommer net een vir jou gee uit liefde. O, lekker, oké. Okay. Ons gaan vandag my geheime slaai saus maak. Maar dis nie net 'n slaai saus nie. Dis so veelsidige saus. Dit kan nou redelijk lank in die yskas hou. Gaan jy begin? Ja. Met ons sprieteie. Sprieteie. En dan die platblaar pietersilie. Alright, kan ek maar so... Kom, uit is jylle. En dan knoffel. Daar gaan ek met 'n lepel vat. Knoffel is 'n stinkmeisie. Is jy 'n knoffelmeisie? Hou jy van knoffel? Ek hou van knoffel, ja. Ek hou van 'n knoffel. Nie wanneer mens nou die volgende dag moet repeteer nie, maar... Ek hou... Esther, nou gaan ons dit fijn kap in ons voedsel verwerken. Weet jy werk die machine? Ja, is dit net 'n knoppie nie, nou, man. Nou gaan maar die knoppie, Esther. Kijk, gaat ons. En... Doen hom. Go! Baie dankie. Nou is hulle fijn. Esther, en nou van hier af, gaan ons nou die rest van die bestanddele bysit, behalwe die olie. Oké. Okay. Die programse naam is makkelijk met Marinda, so ek gaan beslis nie my eie kruie droog in kap en tekere gaan nie. Klaar uit 'n botteltjie gedroogde gemengde kruie. Jy kan ingooi. Wat is dit, so 'n teelepel of wat? Dis om en by so 20 milliliter. Okay. En dan suiker. Hoeveel suiker is hierdie? Dis so 60 milliliter suiker. O, hy sit ook vast, maar ons kan nou mis maar die knoffel indruk van. Okay. Hulle gaan ons in elk geval al met mekaar uitkom. Ontmoet mekaar, knoffel en suiker. Esther en dan sout. 1, 2, en dan moet jy ons nou daai doen. Ja, jy gooi hom net so oor die skouwe. Wat die idee is, as jy later gaan proe en jy voel dit kort nog een bykie sout, kan jy baie makkelijk nog sout bijvoeg. En dan asyn. En tweede laaste, 5 eiers. Esther, en nou gaan ons hulle net lekker in ons blender te mekaar laat herknoop. Ok, meisie. Dit is 'n vliegtuig wat opstaan. Nou, laaste gaan ons die olie ingooi. Ons moet dit stadig ingooi, want dit moet emulsificeer, dit moet... Word. Soos wat ek oor die afgelopen 10 jaar geëmulsificeer. Oké, okay, Esther, ek gaan oopmaak en dan sit jy in. Oké, okay, sit. Ops, nee, gooi, sit sy, gooi. Sy. Sy vir uit bakkie vir plaasbak. Lekker. Jou natlappie hier gebruik. Sien jy, dit is voor die natlappie. Dit is voor die natlappie. Loslappie is altyd daar. Ek gaan hom gauw afsit. Esther, Eureka. Nou weet ek hoekom my lappie hier is. Sit hom onder, want hy gaan afdans. Daar sy. Daar sy, meisie. Die loslappie. Maak plat die nekting van jou. Hy is bezig met die staande ovasie. Hy is baie opgewonde om by jou te kyk, Marinda. Ja, ek hoor jou lied, my suster. Het is een vreugdevolle necklace daar. Oh. Kan jy ruik? Ek kan, is ongelooflik die geur wat daar losgaan. Nou, wat het jy nodig? Gaan ons proe of het sout nodig het, okay. Of nie. Ek sal nog 'n bietjie sout gooi. Ek hou van baie sout, so jy kan vir my sommer nog ruim sout gooi. Kan ek so 'n plat teelepeltjie gooi? Jy kan 'n duidelike teelepeltjie gooi. Kom. En nog so. En nog 'n bietjie vir liefde. Daar sy. En ek sal sê, sy moet nou nog gaan vir omtrent so 2 minute. Okay. So ek en jy kan nou nog lekker optop. Hey, Olaas. Marinda se fabriek. Is nou reg. Kom.
Esther, bring die bottel aan, laat ons ingooi. Perinda, jij werkt baie skoon. In my kombuis sou die slaaisous altyd in die mure gewees het. Alles val altyd uit en rond. So jy het 'n uitval gereeld. In daai geval gaan jy nou oefen vandag. Jette, sit okay. Neer. Geen druk, geen druk. Hier gaat ons. En laat hom val baie wel. Lekker man. Oh, delicious. Esther, jou bors lek. Ek het jou gesê ek is morsig. Ek is regtig morsig. Maar al lepel geen proe. Van proe jy. Okay. Kijk maar, jy was 'n borsbaba gewees. As my borsmelk so smaak, sal ek die gelukkigste kind op aarde wees. Proe. Ach, dis wonderlik. En daar het jy nou ook op jou titie. Dat ek ook aan jou gedrank. Die sout is nodig. Sit maar in. Kijk, dan eet ek elke dag slaai. Esther, ek het 'n gat in die yskas gelos. Gaan sit hierdie bottel in my gat. Kijk, okay, in jou gat, my skat. Daar gat jy. Tjof, tjof, broekie af. Niks meer wijn vir jou nie. Vandag kook ek en my vriendin Esther van Walsleben laat die saus so spat. Myne is groter as jou, ne? En ons kook makkelike resepte. Kom Esther, ons is op die laaste makkelike resepie by Marinda. Wat maak ons? Ons maak 'n broccoli slaai. Okay. Hierdie resep het letterlik net 4 bestanddele en as jy die broccoli wil bytel, dan kan ons sê hy het 5 bestanddele. Dit is spek wat lekker bros gebraai is, sultanas en dan kaas. Ek het emmental kaas gebruik en dan my geheime slaai sous resep wat ek vandag met jou gedeel het omdat jy so special is. Ek voel regtig geëerd, Marinda. Basies gooi ons alles bymekaar. I can do that. Met Marinda. Ja. Val uit 'n boom uit. Kom ons begin by die sultanas. Hier gaat ons. So. En nou ons kaas. Nummer 2. Nummer 2. Oké, kom julle focus. In ieder geval 2. Dat is hy. Hardlywige enetjie wat nie wil uitkom nie. En dan ons bros gebraaide spek. Is nou kook ons. Nou druk ons deur, suster, na die einde toe. Oh, lovely. Esther, vat nou jou 2 lepels, daar roer jy net lekker die bestanddele deur. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's Marinda. Mo, kom. Okay, jy is maklik om te kook. Nee. En nou vir ons ultimate slaai sous. Oh, lief. Jy gaan waggies, haal bietjie weg jou lepel. Ek kook blind. Jy gaan of my vrou hoeveel slaaisous gooi ek in? Ek weet nie, ek gooi tot my hart sing en dan is ek ook gelukkig. Ek sal die hele pot wat daar in jou gat is heen gooi. Roer so roer, ja. En Esther, jy merk ek sit nie sout op nie. Mm-mm. Want in ons slaaisous is klaar heel wat sout. Ja. Onthou jy? Ja. En dan moet elke ouma soos hy behaag. As hy voel hy wil nou nog bietjie sout in hê, dan sit hy nog bietjie sout. Haar sê Esther, hierdie slaai is nou klaar en ek is seker ons tert is ook nou al gaar. Nam nam. So kom ek en jy gaan maak vir ons netjies en ons gaan maak die kos mooi en dan kom eet ek en jy. Let's do this. Yum yum. Oeg, ek sien uit daarna. Esther, vandag was vir my 'n fees om saam met jou te kook. Dit was vet pret. Of sal ek sê geëmulsifiseerde pret gewees. Dik pret. Dit was regtig en so maklik, Marinda, regtig. Ek kan nie glo ons het omtrent in totaal 10 bestanddele hier en weet jy hoe gaan ek my mense beïndruk? Nou dis juist die ding. Jy's hierdie amazing vrou en jou geliefde Jan Hendrik dink ook jy's hierdie amazing vrou. Weet jy wat sê hy vir my? Hy sê vir my, as jy by 'n vertrek instap, elke keer, dan klop sy hart nog vinniger. Kom, ons het mos hom nou nie vir niet so hard gewerk om hierso te staan en emosioneel raak nie. Ek het vir jou 'n lekker bottel wyn. Ag, dankie. Om saam te neem huis toe, om saam met jou beminde te gaan drink. En hierdie bottel gaan ek en jy net toe maar drink.
als ons oor een paar taarten gaan skinder. Sit hom voor ons daar neer. Hierdie taart van ons, zoals je gesê het, het 5 bestanddele. Ja. Een broskors, blauwkaas, room, tamatie en timie. Esther, ons weet nou dit was makkelijk. Kom ons kyk nou of het lekker ook is. Hou nabij, sis. Dis hy. Pros, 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 nee? Dis mos sy naam, daai broskors. Hou nabij, Esther. En nou vir ons 5 bestanddele broccoli slaai. Ons broccoli, ons kaas, ons sultanas, ons bacon en ons ultimate slaai saus. Ek kan nie wag nie. Oh, feestelik. Esther, en dan het ek nog van hierdie ultimate slaai saus, want dit is so lekker. Mense drink Sansel pille daarmee. Kan jy nou meer? Oh, toe. Heerlik, kan ek proef. Mm. Sjoeg, Marina, ek is amper meer as kierig oor hierdie ongelooflike slaai saus, maar kan ons eerst by die taart begin? Kou taart, ek kom altyd eerst. Lekker. Diep lekker. Jy proe die blauwe kaas, nee? En nou die... Kan ek een van die boompies ook probeer met die slaai saus? Ja. Dit is dan soos een reus wat die boom eet. Dit is kindertheater. Oh. Nog hapie. Nog een hapie. Jy is een feeder, Marinda. Ek. Eet so met my. Baie dankie. Is heerlik. Moet mens altyd in jou kombuis staan en eet. Nee, man. Ons kan gaan sit en eet, omdat ek net gaan eers die mense groet. Ek staan, kyk jou nou so lank aan. Ek hoop julle die kuier saam met Esther en my kombuis net so geniet soos ek vandag. Kom ons kyk vir wie maak ek dit volgende week weer makkelijk. Jy tip het, en die nieuwe sap het. Kom so'n bykie daai kan en gooi hom so'n bykie daai kan. Alles wat, anders wat hy vas. Nee, man. Vat, nou sit jy my nie dan. Nee, man. Bring hy wijn. Ek was al gesels oor 'n taart. Daar is nou 'n slim plan. Ek sal vir jou die slaai saus vat en my wijn ook. Esther, onthou, jy het daai vrou nie opgedaag het nie. Hy taart vat gemaakt. Jy gaan regtig oor 'n taart praat. Ek dink ons gaan oor jou koeke praat wat jy gemaakt. Nee, man, sy het moes opgedaag en toe sit ek met daai gemors in my gesig. Nog 'n bietjie slaai saus.